Ek is Annika Smal. Ek is 'n ontwerpkonsultant by Easylife Kitchens. Ek is nou 'n ontwerper by Easylife Kitchens vir 6.5 jaar. Ek sal sê ek geniet die meeste om te sien hoe 'n projek van 'n vloerplan af en net 'n idee is vorm tot iemand se droom en 'n huis waarin hulle woon. So dis vir my baie lekker om te sien 'n projek so kan groei om dan hulle drome te bewaarheid.